22 Februarie. Beloftes aan almal wat God se wet van liefde onderhou. Ons moet die Sabbatdag heilig hou. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig hou. Eksodus 20 vers 8. God het gesê, die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Hy het hierdie dag geheilig en as 'n rusdag geseën. Dit is die enigste gebod uit die 10 wat ons vertel wie God is. Dit onderskei God van elke ander god. Dit sê die God wat die hemel en die aarde gemaak het, die God wat die bome en die blomme gemaak en die mens geskape het, is die God wat u voor u kinders moet hou. En u het net nodig om na die blomme te wys en die kinders te vertel dat hy hulle gemaak het en dat hy op die sewende dag van al sy arbeid gerus het. Die sewende dag is 'n Godgegewe gedenkteken. Dit wys op God as skepper van die hemel en die aarde en onderskei die ware God van die valse gode. Almal wat die sewende dag onderhou, dui sodoende aan dat hulle aanbidders is van Jehovah. So is die Sabbat dan die teken van die mense getrouheid aan God, solank as wat daar mense op die aarde is om hom te dien. God het die mens 6 dae gegee om te werk en hy vereis dat hulle eie werk in daardie 6 werksdae gedoen moet word. Noodsaaklike werk en genadedade word op die Sabbatdag toegelaat. Vir die siekes en lydenis moet ten alle tye gesorg word, maar onnodige arbeid moet ten strenge vermy word. Die gebod sluit almal in wat binne ons poorte is. Die huisbewoners moet hulle wêreldse sake gedurende die heilige ure op sy sit. Almal moet saamwerk om God op die heilige dag met gewillige diens te verheerlik. Solank as die hemel en die aarde voortbestaan, sal die Sabbat bly staan as 'n teken van die Skepper se krag. Wanneer Eden weer op die aarde sal wees, sal God se heilige rusdag deur almal onder die son geëerbied word. Elke week op die Sabbat sal die bewoners van die verheerlike nuwe aarde kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here.